Hoi en baie welkom by die Vrystaat Kunstefees. Ek is Riekie Meiburg en vandag het ons vir Thys Heidenreich en Mareida Kamper saam ons in studio. Welkom. Lekker, dankie. Lekker om julle te wees. So, julle is deel van my liewe meneer Malan. Yes. Dis korrek. Sê vir my bietjie, vertel my net bietjie meer oor hierdie produksie. Dis 'n heerlike klug. Stoute komedie. Stoute komedie. Ja. Nogal stoute komedie. Regie en geskryf deur Nicoloos. En ek hoop nou nie as hy hierdie klippie sien, gaan hy insulting vind wat ek nou gaan sê nie, maar dit is 'n tipiese Nicoloos komedie. So as jy Nicoloos se tekste ken, dis 'n tipiese Nicoloos komedie. Klug, great fun, lekker. Terugsit en geniet. Dis al wat jy kan doen. Ja. En ek weet Thys is mal oor komedies, direct. Ek weet nie, het jy al 'n komedie geskryf? Nee, ek wens ek kon skryf, maar dit is al wat ek nie kan doen. Ek moet sleg wees uit iets. En dan geniet jy dit, wat geniet jy die meeste? Om in 'n komedie te speel, om te direct, wat sien is vir jou? Dit is baie moeilik. Ek hou af van om 'n komedie te direct. Wat sleg is, op daai stadium, dan wil ek self daar wees. Dan denk ek by myself, hoekom het ek dit met hulle gedoen, want ek wil eintlik die play inspeel, maar okay. Kan nie, maar ek hou ook daarvan om dit self te speel. Ja. En jy Mareida, wat verkies jy? Wat se genre verkies jy as ek het so kan stel? Oh, dis moeilik. Ek het nie 'n genre nie. Ek hou van almal. Solank jy op die verhoog is, is jy gelukkig. Ag, is ek gelukkig. Ja. Het jy al ooit iets geskryf of direk of enigiets in daai aard? Ek het al gedirek, maar nog nooit geskryf nie. Ek dink nie ek het daai talent geërf van my pa nie. Wonder vind jy dit om te direk? Lekker, is nogals intimiderend, vir my meer intimiderend as om te speel op die verhoog, maar ek denk is omdat ek het nog so min gedoen het. Maar dit is vir my lekker om die eindproduk op die verhoog te sien, heel aan die einde, dan is dit nogals vir my lekker. Sal jylle belangstel om my lieve meneer Malan bietjie verder te vat en 'n ander feest toe te vat? Sal altyd lekker wees. Dit sal altyd lekker wees. Die idee is om verder te vat. Ons kyk na KKNK vir volgende jaar, ons kyk na Aardklop. Maar uit die aard van die saak hang dit natuurlik van kering af en natuurlik finansies en borgskappe. Ja. Dit is nogal 'n groterige produksie, nie in terme van spelers nie, maar die dekor is nogal groot. Wat eintlik baie lekker gaan wees vir gehoorlede om te sien met Milan in die skyn, want ons is 'n volledige bak set op die verhoog. Ja, lekker. Ja, so mens kry dit nie meer nie. Nee, jy doen nie. Ja. Ons is gelukkig dat ons van hier af is om dit hier te kan doen en nie te vervoer. Ja. Is daar enige type spesiale boodskap of enige sulke type les wat jy sal wil hê mense moet kan uitvat uit hierdie, of is dit maar net vir die fun daarvan, kom kyk dit en geniet dit net. Kom kyk en geniet, sal ek sê. Ja. as gehoorlid, of jy nou man of vrou is, gaan jy vir jouself lag. Die karakter wat ek speel, Milan, is getroud met twee vrouens. Mareida speel Amorei. En toe ons een van die vrouens. En toe ons het in 2008 gedoen het sy die rol ook gespeel. En dan kom 'n ou vriend van hom uit Suidwes. En dan is dit chaos. Ja. Vir al die karakters. Ek gaan nou nie weggee wat gebeur nie. So ek dink nou nie, jy gaan 'n lewenslesie daaruit leer nie. Maar man sal dalk hulle self sien in van die karakters en vrouens sal hulle self sien in van die karakters. Ek en Mareida het byvoorbeeld, ons twee karakters het so, ek wil nie sê 'n fight scene nie, maar daai typiese man en vrou onder ons sien waar die man die verkeerde ding sê op die verkeerde tyd. Die heel tyd. En waar die vrou dan totaal en al heeltemal ooreageer en dan ja, so, daar is sulke oomblikke wat mense gaan kan mee identifiseer. So, dit is rarig, sit terug, geniet, lag jou gate uit. Bring 'n tissue saam, wat jy gaan lag tot jy huil. Ja, okay. Lekker. En dan wil ek julle net vra, wanneer en waar wys hierdie produksie? Dit wys in die Skyna, kyk net, Skyna Theater. En ons begin die donderdag, die 20ste, Vrydag die 21ste en Saterdag die 22ste. Ja, en dan het ons 'n ekstra vertoning. Oh, ja, ons het 'n ekstra een. Mag jy dit vergeet nie. Ons verkoop so goed. Ons het 'n ekstra vertoning, ook die donderdag die 20ste. Ja. Ons oorspronklike speeltyd sou gewees het die 20ste 8:30, wat nog steeds plaasvind. Maar dan het ons ekstra vertoning 6:00. So ons doen so back to back.
daai Vrydag aand slaap ons laat die bisies bejou, ag donderdag aand. Dan Vrydag 21ste het ons die oggend 10:00 'n vertoning en dan die Saterdag het ons 3:00. Ja, okay. En jy kyk net skaal na. Dis hy, baie dankie vir julle tyd, ons waardeer dit. Dankie. Dankie dat ons hier kon gewees het. Dis 'n plesier. So moenie my liewe meneer Malan misloop nie. Hy wys die 20ste, die 21ste en die 22ste Julie in die kyk net Skyna Theater en dan is daar ook 'n ekstra produksietjie ingewerk net so bietjie vroeër ook op die 20ste Julie. Baie dankie.